Goeiedag Graad 8, ek hoop jy het 'n geseënde paasnaweek gehad. Ons moet nou voortgaan met die transformaties. So vandag doen ons bykie die rotasies. As ons iets roteer, dan beteken dit eintlik soos 'n horlosie wat draai. So hy het soos 'n horlosie se wyser 'n vaste punt en dan draai hy. So in graad 8 is daai punt waar hy vas is altyd hier in die oorsprong. Ons gaan amper op ander plekke om sit het hy roteer nie, maar net van daai punt 00 sal hy roteer en hy kan kloksgewys roteer of hy kan antikloksgewys roteer. So dit is amper as ons praat van 'n rotasie, is dieselfde soos 'n horlosiewyser wat draai. Nou gestel ek vat nou hierdie punt A wat 'n 2 en 'n 5 is, x is 'n 2, die y is 'n 5. En ek gaan hierdie baksteentjie nou 90 grade draai. So dit beteken 90 grade is, hy moet nou letterlik om daai punt vas bly. As hy nou draai, dan moet hy mos nou letterlik onderkant die x-as lê, want hierdie hoekie van daar tot daar is 90 grade. So as hy links van die y-as was, as hy nou 90 grade draai, sal hy afwees nou aan die onderkant hier lê en hy moet dieselfde grootte bly. So daar draai die hele baksteen en hy lê tot die onder. En dan tekens hom daar in. En as ons nou na hierdie punt kyk, dan sien ons ook hy, die x-waarde was 'n 2 en die y-waarde was 'n 5. Toe hy nou gedraai het, wat sien ek nou is die x-waarde? Die x-waarde het nou 'n 5 geword. En wat is die y-waarde? Die y-waarde is 'n minus 2, want hy lê onder die x-as. So wat het gebeur met hierdie koördinaat van ons toe hy 90 grade kloksgewys gedraai het? Wat het met die x en die y gebeur? Dadelik kan jy sien die x en die y het letterlik omgerou. So waar die x was is nou 'n y en waar die y was is nou 'n x. So eerste plek weet ek die x en die y ruil om. Maar wat sien jy het gebeur met die teken aan hierdie vir hierdie y-koördinaat? Daai was 'n positief 2, toe word hy 'n negatief. So hierdie x se koördinaat wat daar was, se teken moet ook verander en word 'n minus 2, want hy lê nou onder die x-as. Om dit nou vir jouself maklik te onthou, sê ek altyd, right, as ek kloksgewys gaan, is dit die kant toe om, so die tweede koördinaat se teken moet verander. So jy ruil x en y om en ruil die tweede een wat aan die kant is. Ekskuus my, dit gaan so vinnig. Aan die kant is, gaan jy sy teken moet verander. Goed. Kom ons kyk wat gebeur as jy dan 90 grade antikloksgewys gaan. Nou is hierdie baksteen aan die kant van die y-as. Hy moet weer 90 grade daai kant toe vou, so hy draai die kant toe. As hy die kant toe draai, gaan hy bo op die x-as moet lê. So daai selfe baksteentjie lê nou daar. Wat is nou daardie punt se beeld? Daai punt se x-waarde het nou wat geword? 'n minus 5 en sy y-waarde 'n 2. So daai beeld van punt A waar hy 90 grade antikloksgewys gedraai het. Wat het weer eens gebeur met die x en die y waarde? Die x en die y waarde het omgeruil. So kom ons doen dit dan weer. Ek weet dadelik die x en die y ruil om. Ek kan sien die 2 en die 5 en die 2 en die 5 ruil om. Maar wat sien ek? Wat het nou verander? Die 5 wat daar positief was is nou 'n minus 5. So dit beteken hierdie teken aan die eerste koördinaat moet dan altyd omgekeerde teken wees. Onthou die minusse sê nie, dis 'n minus antwoord nie. Dit sê net, whatever daai getal y was, sy teken moet verander. So nou kan ek sien, x en y het omgeruil, en omdat hy daai kant toe beweeg het, moet die linkerkantste koördinaat sy teken verander. Goed, dit is baie maklik. 180 grade sê ek hier kan enige kant om wees. Dis mos nou baie logies. Of ek hom nou so draai of so draai, ek gaan by dieselfde punt eindig. So as ek 180 grade draai, beteken dit dis 90, weer 90. So hier lê die baksteentjie nou hier aan die onderkant
1, 2, 3, 4, 5 onder toe en 2 naar links. So wat is die x-koordinaat? Hy is een minus 2, die y-koordinaat een minus 5. So as jy vir hom gaan kyk, wat het met die koordinate gebeur toe jy 180 grade geroteer het? Die x en die y het nie weer omgeruil nie. Net hulle tekens het omgeruil. So hy bly een x en een y, maar hulle tekens moet wel verander. So kom eens, ek gaan nou een voorbeeld, dat jy kan sien hoe lyk het as ek dan een sommetjie doen daarvan. Sê nou maar, ek sê vir jou, ek het een sommetjie, een min 3 en een min 6 is die a'se koordinaat of enige koordinaat. Nou vraag ek vir jou, bepaal die koordinaat as hy 90 grade kloksgewys gaan roteer. Sodra jy die 90 grade ding hoor, moet jy weet die x en die y ruil om. So die minus 6 gaan voorkom en minus 3 gaan achterkom. 90 grade kloksgewys beteken dus die kant toe om. Dit beteken die tweede een, sy teken moet ook verander. So wat word hy? 'N positief 3. Dit was makkelijk. 90 grade antikloksgewys. Sodra jy 90 grade lees, weet jy die x en die y moet omruil. So die minus 3 en die minus 6 ruil weer om. Omdat hy antikloksgewys roteer, omdat hy die kant toe roteer, weet ek die linkerkantse koördinaatse teken moet verander. So hy word 'n positief 6. Raai die laaste ene, 180 grade, enige kant om, kloksgewys of antikloksgewys, wat gebeur met hom? Die x en die y ruil nie om nie. Hulle bly dieselfde. Maar wat gebeur met hulle tekens? Hulle al twee se tekens moet verander. Goed, ek hoop jy gaan jou huiswerk reg kry. Vra asseblief as jy vashak.